Halleluja. Net so kort oomblikie. Wil net gou ietsie lees en net sê as die Vader, die Pappa, asof hy hierdie uitjie sou foon af aan my bonuspa. Is dit nie mooi nie? Is pragtig. Hierdie pragtige Sondagmôre, broer en suster, moet ons nie kykers so wees nie. Ons moet vrolik wees. Amen. Al is ons pappas, soos my pappa, nie meer hier by ons nie, maar daar's baie se pappas nog hier. Ons moet vrolik wees en happy wees, want die Here gee ons nog steeds daai joyful oomblikke om mekaar te waardeer. Okay, aan my bonuspa. Jy het my nie die geskenk van lewe gegee nie, want u kan nie. Maar jy het my lewe verbeter. Die band tussen ons is vir ewig. Yes. Dit is nie 'n DNA vlees van bloed, maar ons harte wat ons 'n gesin maak. Ons is mos die gesin van For Him Crucified. Prys die Here. Dankie. Dankie dat jy in my lewe ingestap het en 'n pa vir my geword het. Wow. So ek wil graag net 'n sekond vat net vir broer Osie roep en net vir broer Jaco vra om nader, terwyl ons dokter Marx hier so staan, om net die olie te bring. Ek wil net gaan vinnig, dis vinnig. Soos die Gees van die Here dit lei, wil ons graag ons pragtige dokter Chris Marx vanmôre salf hierdie pa-dag as 'n dad. Daar sê ons hande so uitsteek vanmôre na ons die stigter van For Him Crucified, en ons wil vanmôre in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, soos hulle Aaron gesalf het met die olie. Here, is hierdie nie gel vir die hare nie, maar ons laat dit sommer nog groei ook van die in die Gees. Here, wil ons vanmôre kom, Vader, as die kinders, Here, nie deur vlees of bloed nie, maar deur die Heilige Gees, dat U ons sal kom salf, dat U ons dokter Chris Marx sal aanraak met nuwe ywer as 'n pa vir sy familie ook en as 'n dad vir hierdie gemeente, in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, dat U hom sal salf vanmôre, en ons spreek dit uit oor sy lewe vanmôre. Natlas sebenda batlas sababaku sheberenda batasa, dat hierdie oomblikke, Here, oomblikke sal wees van daai ons doen daar ding in die Gees, in Jesus naam. Amen en amen. Prys die Here. Daarso dokter Chris. Mag die Here jou seën. Dis my favourite daai een. Net so. Prys die Here. Geniet dit, geniet dit. Daar sê dankie.